Ek gaan vir julle wys hoe om doppies, soetdoppies met karamel te vul. So ons noem dit karameltertjies. Wat jy nodig het is 'n blikkie gekookte kondensmelk of karamel wat jy ook in die winkel kan koop. Dan het jy doppies nodig. Jy het 'n versiersak nodig met 'n redelike groot punt om dit maklik uit te druk. Ek het vermicelli, twee kleure wat ek bo-op gaan gooi, en dan het ek ook kersies stukkend gesny wat ek ook as versiering bo-op gaan sit, en 'n mooi bord om dit in te pak. Ek het reeds my blikkie oopgesny aan weerskante, sny ek hom oop en dan druk ek dit met die een kant se doppie dwars deur die blikkie. Dis belangrik om so min as moontlik aan die karamel te karring as jy dit wil vormpies hê. As jy dit met 'n mes deurmekaar roer, word dit pap en weer loperig. Ek het die versiersak se puntjie afgesny want hy is toe voor, en ek het my punt ingedruk en dan plak ek die voorkant van die plastiek met sellotape vas, dat ek weet daar kan nie karamel deurdruk nie. As jy 'n redelike dik gewone reghoekige plastieksak het, kan jy ook sy hoekie net afsny en 'n punt daarin sit, maar dit moet 'n dik sak wees. Die lapsakke wat mens koop werk maar eintlik die beste vir karamel. Vat my doppie en ek druk net so blommetjie op hom. As jy die karamel begin druk, druk jou buis vas teen die onderkant van die doppie en dan begin jy hom eers weg, want anders as jy hom wegvat, dan lig hy jou hele karamelblommetjie vir jou saam uit. Ek druk hom platter, laat hy hier onder sulke vrummeltjies maak. En hierdie een is bietjie hoër gedruk, dat hy hoër op uitstaan. Wys vir julle net 'n paar voorbeelde hoe ek dit versier, maar jy kan jou eie inisiatief en jy kan enige ietsie bo-op sit wat jy wil opsit. Hier is my bordjie karameltertjies reg om voorgesit te word saam met 'n koppie tee. Die karamel, omdat dit gaar is, die doppie is gaar en die goedjies bo-op kan met gemak, kan jy die tertjie so in 'n bakkie inpak en jy kan dit in die vrieskas sit. En in die vrieskas kan dit ten minste vir 6 maande hou. Jy haal dit uit, laat dit vir 'n uur op 'n bordjie staan en jy gaan nie die verskil weet of dit nou gemaak is en of dit 6 maande terug gemaak is nie. Moet dit nie mikrogolf nie, moet dit nie probeer warm maak nie, want die karamel is so soet, dit vries nie regtig nie. So dit word maar net baie koud. Vir afwisseling, as jy die tertjie nie wil bære nie en dit net vir 'n teetyd wil voorsit, kan jy 'n skyfie piesang onder die karamel insit. Dit gee 'n heerlike smaak aan hom en dan moet dit verkieslik net in die yskas gebêre word tot dit gebruik word, maar dit kan nie so gevries word nie.